Ek en vir my vriende het saamgekom om 'n boodskap van hoop te deel. Dit gaan nie net oor die situasie waarin ons is nie, maar dit gaan ook oor dit waarin ons glo. Vir ons nageslag. En ook vir joune. Waar gaan jy speel met jou maatjies? Waar gaan jou spore toe waai? Waar gaan jy val, gaan jy opstaan en huil en waar gaan jy staan na die son sak met my last en wat los ons woord vir ons kinders wat gaan ons eendag kan wees wat is nog reg of verkeerd wil ek weet wat maak ons is jare se sweet vergeet